Dis die 11 finaliste wat tot die eindronde van die Agri Scott Talent sangkompetisie deurgedring het. En na 'n week van voorbereiding was die deelnemers beslis oorgehaal om die beoordelaars te beïndruk. Dit is vanjaar die tweede keer wat die kompetisie aangebied word en organiseerders glo dit maak reeds 'n positiewe impak in die landboubedryf en veral die werkers. Ek dink ons as landbou bly maar onder die radarskerm wat talente van ons mense betref en so aan. En ons het gevoel ons moet so 'n platform skep waar hierdie absolute ongelooflike talente na vore kan kom en waar mense hulle kan uitleef en na buite gesien kan word en dat landbou nie 'n eendimensionele sektor is nie. Vir die deelnemers was dit 'n geleentheid om hulle liefde vir sang ten toon te stel. En hoewel die oomblik vir sommige bietjie te groot was, het ander die kortstondige roem geniet. Maar aan die einde van die aand was dit Armando Bartman van Saratoga Fruit Estate net buite Robertson wat die gehoor aan sy lippe gehad het. En is uiteindelik as algehele wenner gekroon. Iets baie persoonlijks, dat is iets waar ik altijd gedroom het en vandaan het het waar geword. Vandaan plak ik die vruchten daarvan. Daar is nou wel nie een sangcontract voor die winners nie, maar organiseerders hoop die talentvolles gaan hulle ervaring in die gemeenskap terugploeg. Percy Young, Enies, Somerset West.